Welkom terug. Vandag is ons by les 23. En dit sê, ek kan ontsnap aan die wêreld wat ek sien, deur aanvalsgedagtes op te gee. Vandag se idee bevat die enigste uitweg uit vrees wat ooit suksesvol sal wees. Niks anders sal werk nie. Alles anders is betekenisloos. Maar hierdie manier kan nie misluk nie. Elke gedagte wat jy het, bou 'n gedeelte van die wêreld wat jy sien. Dit is dus met jou gedagtes wat ons moet werk om jou persepsie van die wêreld te verander. As die oorsaak van die wêreld wat jy sien aanvalsgedagtes is, moet jy leer dat dit hierdie gedagtes is wat jy nie wil hê nie. Dit is nie sinvol om oor die wêreld te bly kerm en kla nie. Dit het geen sin om te probeer om die wêreld te verander nie. Dit is nie in staat om te verander nie, want dit is bloot 'n gevolg. Maar dit het weliswaar sin om jou gedagtes oor die wêreld te verander. Hiermee verander jy die oorsaak. Die gevolg sal vanself verander. Die wêreld wat jy sien is 'n wraaksigtige wêreld, en alles daarin is 'n simbool van wraak. Elkeen van jou persepsies omtrent die eksterne werklikheid is 'n voortstellingsprentjie van jou eie aanvalsgedagtes. 'n Mens kan wel vra of dit sien genoem kan word. Is fantasie nie 'n beter woord vir so 'n proses en hallusinasie 'n toepaslike term vir die resultaat nie? Jy sien die wêreld wat jy gemaak het, maar jy sien jouself nie as die maker van die beeld nie. Jy kan nie van die wêreld verlos word nie, maar jy kan aan sy oorsaak ontkom. Dit is wat verlossing beteken, want waar is die wêreld wat jy sien as sy oorsaak weg is? Visie het reeds 'n plaasvervanger vir alles wat jy dink jy nou sien. Lieflikheid kan jou beelde verlig en sodanig transformeer dat jy hulle sal lief hê, selfs al is hulle uit haat gemaak, want jy sal hulle nie alleen maak nie. Vandag se idee stel die gedagte bekend dat jy nie hulpeloos vasgevang is in die wêreld wat jy sien nie, want die oorsaak daarvan kan verander word. Dit vereis eerstens dat die oorsaak geïdentifiseer en daarna verwyder word, sodat dit vervang kan word. Die eerste twee stappe in hierdie proses vra jou samewerking. Die finale een vra dit nie. Jou beelde is al reeds vervang. Deur die eerste twee stappe te neem, sal jy sien dat dit so is. Naast die gebruik van die idee dwars deur die dag wanneer die behoefte ontstaan, word nog 5 oefenperiodes benodig vir die toepassing daarvan. Terwyl jy om jou heen kyk, herhaal die idee eers stadig vir jouself. Maak dan jou oë toe en bestee ongeveer 'n minuut om jou geestesdenke te ondersoek vir soveel aanvalsgedagtes as wat opduik. Soos elkeen deur jou geestesdenke gaan, sê: Ek kan ontsnap aan die wêreld wat ek sien, deur aanvalsgedagtes oor, vul in, op te gee. Hou elke aanvalsgedagte in jou geestesdenke vas terwyl jy dit sê. Laat daardie gedagte dan gaan en gaan voort met die volgende een. Maak tydens die oefenperiode seker om sowel jou gedagtes dat jy aanval as dat jy aangeval word, in te sluit. Hulle gevolge is presies dieselfde, want hulle is presies dieselfde. Jy sien dit bloot nog nie in nie en word nou slegs gevra om dit tydens vandag se oefenperiodes as dieselfde te hanteer. Ons is nog steeds in die stadium waar die oorsaak van die wêreld wat jy sien geïdentifiseer word. Sodra jy uiteindelik leer dat gedagtes om aan te val en gedagtes dat jy aangeval word nie verskillend is nie, sal jy gereed wees om die oorsaak te los. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.